Goeienaand familie, hoop het gaan goed met julle allemaal. Hoop julle het 'n rustige dag gehad vandag. Ek en Heidi daarom omtrent niks gedoen vandag nie. Net bietjie gerus en prys die Here, haar tyd is ook om bietjie te kan rus. Ja, soos julle weet is Hemelvaart vandag en ek lees maar net weer vir die stukkie uit Lukas 24 uit oor die Hemelvaart. Ek lees vanaf vers 50 tot 53. En hy het hulle uitgelei tot Betanië. En hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem. En hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Nou ek het 'n Bybel hierso wat vir my baie interessant is, met 'n paar verduidelikings gee van elke versie en ek wil dit graag met julle deel. Ons lees van vers 50 af. And he led them out as far as to Bethany. Nou baie mense weet nie eens waar hierdie plekkie is nie. Nou die plekkie is, this little village was located on the far side of the Mount of Olives and is actually a suburb of Jerusalem. It was the home of Jesus' beloved friends Mary, Martha and Lazarus. So nou weet ons waar die plekkie. And he lifted his hands and blessed them. Nou, daai gedeelte is vir my so belangrik, is dat die Here hulle geseën het voor hy opgegaan het. Hierdie ou beskryf dit so, proclaims him as Israel's high priest, having made atonement, consequently lifting up his hands and blessing the people, which the high priest of Israel had done for nearly 1,600 years. All is a type of what he would ultimately do, but let it be understood that his blessing is for all and not merely the Jews. Let well, hy sê, lifting up his hands and blessing the people which the high priest of Israel had done for nearly 1,600 years. Hierdie Here eintlik 'n profetiese aksie gedoen om vir ons te wys dat hy is die hoëpriester van ons. Prys die Here daarvoor. Dan vers 51. And it came to pass while he blessed them, implies continued blessing, which means that it continues even into this hour and will, and in fact, continue forever. He was parted from them and carried up to heaven. Dit beteken, it pertains to the ascension. He hastened to the cross in order to atone for his people. Now, to atone something is om iets vir ons te doen. But he did not hasten to glory, for he was reluctant to leave his beloved sheep. Dan vers 52. And they worshipped him, means the presence was still with them, even though he had already ascended, and returned to Jerusalem with great joy. So wat vir my baie belangrik is dat toe Jesus opgevaar het, het die disciples dit verstaan. Hulle het geweet waaroor dit gaan. En hulle het hierdie great joy in hulle gehad. Want hulle het geweet, Jesus het opgevaar, maar sy teenwoordigheid is nog steeds met hulle en by hulle. En dit wat ek vir julle by los vanaand is dat, ja, die Here is nie hier op aarde fisies as mens nie. Maar hy het ons die Gees gegee en hy is alomteenwoordig. En prys die Here daarvoor dat ons hom kan loof en prys met 'n blydskap in ons harte om te weet dat hy bly nog steeds in beheer. So wanneer ons vanaand deel het aan die nagmaal, is dit belangrik dat ons dit doen met blydskap. Blydskap in die sin van dat Jesus het opgevaar vir ons en dat hy vir ons 'n plekkie gaan voorberei en dat hy weer gaan kom om ons te kom haal. Te midde van al hierdie omstandighede wat ons in is in hierdie stadium van die lockdown en van al die dinge wat mense nie kan en kan doen nie, is dit nog steeds vir my great om te weet dat die Here nog steeds met ons is. Al is hy nie meer as mens hier op aarde nie. So mag ek julle regtig aanmoedig vandag om by Jesus se voete te sit en soos ek vanoggend vir julle gesê het, maak seker dat jy by die Here se voete bly en by hom hoor wat hy wil hê jy moet doen, want die Here sê vir ons baie duidelik dat hy bly in beheer ongeag wat die omstandighede is. Hy bly in beheer en niks, maar niks gaan ons van sy liefde kan skei nie. So prys die Here vir dit. Kom ons neem dan vanaand deel aan die nagmaal met 'n blydskap in ons harte, met die wete dat ons weet Jesus het wel opgevaar van die aarde af, maar hy het ons nie alleen gelaat nie. Hy het vir ons 'n trooster gestuur om ons te kom help en by te staan. So prys die Here vir dit vanaand. Kom ons bid.
Ons sê ons Vader, baie dankie dat ons net vanaand kan rustig wees en kan weet dat U ons so lief het, dat U ons nie alleen gelaat het toe U opgevaar het. Wat 'n voorreg is dit om dan so saam met U deel te hê aan U tafel. En Here, ons herinner onsself weer eens net dat die wonde wat U neergemaak het is vir ek en vir elke mens hier op aarde, vir myself en vir al my vriende en vir al die kinders van God, en dat U bloed gevloei het sodat ons skoon gewas kan wees, sodat die dag wanneer U kom ons toe kom haal, dat ons rein voor U kan staan. So dankie daarvoor, Here. Ons loof en prys U in Jesus Christus naam. Amen. Amen. Shalom.